Goedemorgen vrienden, dit is vandaag donderdag 21 april 2022. En ek het gedink ek wil vir julle in die gees van die goeie vrijdag wat ons voorbij is verlede week en die opstanding sondag, wil ek vir julle hier die gebed lees of eindelijk die lied, hulle noem het die paaslied van die Ooster-Orthodoxe Kerk vir julle lees. Hy wat die aarde teen die uitspansel gehang het nog eergister aan die kruis gehang. Hy wat die koning van die engele is, het nog eergister een doringkroon gedra. Hy wat die berge in wolke klee, het nog eergister die kleed van spot gedra. Die bruidegom, wat sy kerk bruid gaan kom haal, was met spykers aan een kruis genaal. Die wonderseen van een maagd is met een spies deurboor. Ons wat gister en eergister die leiding beween het, juig vandag oor die stralende opstanding. Vrienden, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vrienden, ek wil graag een stukkie met julle lees wat julle ook goed ken, kom uit 1 Konings 17 uit. En dit is waar Elia inderdaad vir Agab sê, maar daar kom 'n droogte. Hy sê, daar kom 'n droogte, daar sal geen dou of reën val nie, sê die Here vir Elia, om vir Agab te gaan sê, nee. En dan, die liewe vriende, kom die woord van die Here na hom toe, en hy sê, hoor hier, so gaan versteek jouself in die kritspuit, ander kan die Jordaan, want Agab en die knabe gaan vir jou soek, hulle gaan vir jou wil doodmaak. En moet jou nie bekommer nie, kom sê die Here, ek sal kraaie stuur om daar vir jou te sorg. En dan sien ons, wat doen Elia, hy gaan na die kritspuit toe, hy bly daar, en die kraaie het soggens vir hom brood gebring, en vleis gebring, en hy het vir hom saans brood en vleis gebring, nee, en hy het water uit die spruit gedrink. Nou, ek het al, ja, hierdie stuk het, ek dink ons allemaal het om seker al 30 keer, of miskien minder of meer gelees, ek het om geweldig baie al gelees. En het bly net vir my, vriende, die wonderlike, as ek nou net hier by kan stilstaan, dat wanneer die Here vir jou en vir my iets sê wat ons moet doen, en dit is een moeilike taak, want hierdie was een baie moeilike taak vir Elia, want hy het geweet, Elia is een profeet, maar hy het geweet, Agab kan hom doodmaak, daar is die garanties nie. So, en nou gaan hy, en hy gaan sê hierdie goed vir Agab, met die wete dat hy heel moontlik in die dood in die oos daar, en dan kom die Here, en die Here kom sorg vir hom, die Here sê vir hom, moet jy gaan versteek jouself, die Here het 'n plan om te maak dat Agab hom nie in die hande kry nie, en kyk na die Here se sorg, dit bly vir my altyd as ek hierdie gedeelte lees, 'n wonderlike gedeelte waar die kraaie het vir hom soggens brood en vleis gebring en saans brood en vleis gebring. Nou vriende, 'n kraai bring vir hom brood en vleis. Nou as jy nou vir my dit moet sê, dan sou ou nou amper half wil lag en sê, man, nou, dis mos nou waarvan praat jy nou, dis mos nou nie moontlik nie. Maar as jy die stuk lees en besef jy, by God is alles moontlik. Wat se kraai nou vir God? Julle weet, vriende, ek vang myself baie keer, dat ek vanuit die mikrokosmos na die makrokosmos dink, en wat ek bedoel daarby, ek probeer my breintjie vat, wat is ons brein nou? Wat is ons brein? As jy in verhouding jou brein vat, net tot jou huis, ek bedoel, dit is decimale tekens later, as jy hom nou net vat, op die ou einde, tot die ou plekkie, Tableview, Blouberg, waar jy bly, jou brein, waarvan praat ons? Ach vriende, nou, as jy nou so aangaan met die verhoudings, dan raak het absurde verhoudings. Nee. Dan, so as ek en jy van die mikrokosmos na die makrokosmos God probeer uitsort, God probeer verklaar, God te sê wat God kan en wat hy nie kan nie, vriende, dan dit is gekheid. Want ons koppe is net te plat, ons breinselle is net te min. Daarom vir myself, vriende, probeer ek nooit vanuit my breintjie na God toe, om God te probeer verstaan of te verstaan wat gaan aan nie. Ek, vir my werk dit om vanuit die makrokosmos na die mikrokosmos te kyk, om te kyk en te sê, God het die heelal geskep met sy biljoene sterre en planete. God het die son en die maan geskep. Vriende, nou,
Wat se God praat ek en jy van? En in die oomblik as ek en jy van uit die makrokosmos na die mikrokosmos kyk, nê, dan is enige ding vir God moontlik. Enige ding. Daar is nie een iets wat vir God onmoontlik is nie. En daarom dink ek speel gebed so 'n groot rol altyd. Die Here wil hê ons moet bid. Liewe vriende, deur gebed, wanneer ons praat met God, gebeur daar wonderlike God. Goed, want God luister, liewe vriende, na ons. Ja, partykeer is sy antwoord nee. Dit is so. Maar vriende, sy antwoord kan net sowel ja wees. Daarom moet ek en jy nooit nie bid nie. Daarom moet ek en jy, kan ons gaan aan ander mense, en die omstandighede in die Oekraïne, en KwaZulu-Natal, en al die, kan ons aan die Here opdra. Ons kan. En dan is dit in sy hande, liewe vriende, maar hy wil hê dat ek en jy moet vra nie. So vanuit die makrokosmos na die mikrokosmos, vriende, vir God. So as ek en jy dan kyk na 'n kraaie wat vir hom vleis en brood bring, vriende, wat is dit nou? Dis niks. Nou kom ek vra nou, my volgende ding is na jou toe. So ek en jy gaan deur 'n krisis. Nou vriende, dink jy enigstens dit is vir God moontlik om jou krisis op te los? As ek en jy vanuit die mikrokosmos van ons ou breintjie dink na God toe, dan gaan ek en jy 110 goed daarop sê kom dit nie moontlik wees nie. Maar die oomblik wanneer ek en jy van die makrokosmos na die mikrokosmos begin dink, is niks onmoontlik nie. Kan God selfs kraaie gebruik in hierdie tyd waar jy is? Nou, ek weet nie waar jy in hierdie tyd is. Jy kan wees dat jy op 'n plek vasgevang, dat jy selfs bang is ergens. En dat God vir jou sê, maar moet jy nie bekommer nie, gaan jy so toe, ek sal vir jou sorg. En moet nie worry hoe ek vir jou sorg nie, ek sal vir jou sorg. In hierdie geval het God sommer kraai gebruik. God kan iemand gebruik. Hy kan jou organisasie gebruik. Hy kan die regering gebruik. Hy kan wie ook al gebruik. Hy kan enige iemand gebruik. Maar vir God is niks onmoontlik nie. En toe ek hierdie stuk net weer lees, toe kom dit maar net weer by my op. Dit is hoe God werk. God is hierdie ongelooflike, wonderlike God, vriende, wat kan intree in ons lewens ter enige tyd. Hierdie God, wanneer hy ook vir jou iets sê om te gaan doen, wanneer hy vir jou 'n opdrag gee, soos hy vir Elia gegee het of vir Agab te sê, die Here gee miskien vir jou 'n opdrag om daar in jou maatskappy te gaan praat met jou CEO. Jy's miskien bang, want Agab was mos 'n koning, liewe vriende, hy kan hom doodmaak. Maar die Here wil miskien hê dat jy moet 'n boodskap vir jou CEO gaan gee en jy's te bang om dit te doen. Moenie bang wees nie. As jy weet, baie en vriende, ou kan nie dit altyd vir mekaar verduidelik nie, maar die Here sit partykeer 'n ding hier op jou hart, nê. Die Here sit en ek dink is presies wat hy uit hierdie ding alles oorheersende iets op Elia se hart is. Hy moet met Agab gepraat en die volgende boodskap hom gee. En miskien is dit vanoggend dat die Here so 'n boodskap op jou sit om met daai CEO te gaan praat. Here wil hê en die moontlikheid dat daar probleme kan kom omdat jy met daai CEO gaan praat, die is groot. En in hierdie geval Agab bou op die ou en Elia doodmaak, nê. Nee, moenie fout maak nie. Jy moet miskien met daai middelvlak bestuurder gaan praat. Ek weet nie, wat die omstandighede ook al is. Jy moet miskien met daai baie moeilike familielid van jou gaan praat. Jy moet miskien in die kerk met jou pastoor of met jou dominee of met jou priester gaan praat oor goed wat nie reg is daar nie. Jy moet miskien in jou huwelik gaan praat met jou man of jou vrou wat miskien nou nie te maklik is op hierdie stadium, maar jy moet seker goed met jou oor gaan praat, want jy weet die Here wil hê jy moet praat, of jy moet met jou kind gaan praat, jou kind is miskien heeltemal hand uit. En jy sit hom net terug, maar jy weet lank al die Here het dit op jou hart gedruk, jy moet gaan, maar jy is bang vir hierdie Agab. Vriende, moenie bang wees nie. As jy weet, en jy weet dat jy moet, en ek sê altyd vir julle, as jy nie doodseker is wat jy moet doen nie, kry vir jou 4 impelle, jou wise counsel wat ingeplak is, wat goeie, mooi verhoudinge het met die Here, lewende verhoudinge met julle, dat jy saam bid, en dat julle saam tot 'n besluit kom, dis hoe ek glo die Here werk, hy werk in die gemeenskap van gelowiges, dat jy 'n spesifieke ding moet gaan doen. Wat dit ook al mag wees in jou lewe, jy moet 'n praktyk begin, jy moet miskien by Pick n Pay aansoek doen, of jy is by Pick n Pay en daar is 'n ou wat baie sleg van die ander mense hanteer, en die Here sê vir jou gaan praat met hom, die moontlikheid jy jou werk en verloor, of jy gaan intimideer gaan word is groot, maar hy sê vir jou gaan, moet jy nie worry nie, ek sal vir jou sorg. Net soos in die geval van Elia, hy is sommer 'n kraai gebruik om te sorg, nê. En vriende, dit is wat ek by julle wil kom los vanoggend. As die Here vir jou sê jy moet 'n ding gaan doen hom. Moet jou nie bekommer wat die gevolge is. Natuurlik die manier hoe ons dit doen, hoe ons dit oordra, is mos nou crucial. Jy moet nou nie onbeskof gaan wees en daai tipe van goeie sien. Maar nou gees van liefde, gaan sê vir daai persoon, of hy familielid, of hy werkspersoon, of hy gemeentelid, of wat ook al, gaan sê vir hom, hoorie so, die volgende ding moet ek vir my hart afkry, wat ek nou vir jou moet kom sê, maar dis die regie.
En vrienden, vertrouw die Here. Vertrouw die Here. Hij is bij jou. Hij zal voor jou op een wonderlijke manier zorgen. In wat de richting dit ook al mag wees. Maar als hij voor jou iets gesê het, gaan en gaan doen dit. Moet niet bang wees voor die aangaps van die leven nie. Die Here zorgt daar goed zelf op die lang termijn uit. Here, dank je dat ons sommer net kan saambid. En dank je ook dat ons weer sommer naar Elia kan kijken. En sommer net sommer so op je kan vertrouwen. Dank je daarvoor, Here. Amen. Vrienden, mag jullie inderdaad Godse liefde ervaren, Jezus Christus' genade ervaren en die Heilige Geest sy teenwoordigheid ervaren.